Aangename kennis vir die wat my nie ken nie. Ek is Eddie Zykes en ek is een helfte van die Brothers Nodzas en die ander helfte van die Brothers Nodzas, man, ek kan dit vir 'n video maak want ons bly nie dieselfde lokasie nie. Although my broertjies, hy is by sy ouma op die plaas en ek is hier by my joint. So ek wil net vir eerste ding wat ek wil sê is 200 subscribers, joh. En baie dankie sê aan alles 200 subscribers, een en elke subscriber wat subscribe het was die laaste 4 maande was 'n baie, kan ek sê, 'n challenging journey van om te kyk waar van die mense nou nie. Toe was ek like, whatever die mense nie van nou nie, so ek drop ons net video's van verskillende artists en as ek dink as 3 artists wat is repeated, net omdat ek dink of Lorenzo gedink het, nah, die artists is dope, so ons repeat die artists. Ek dink as artists soos MC Koen, Matthew, Joyna en Zion, dink as 2 van hom, en dan as ek dink ITG ook. En dan ik ook al een request en dat is zo. Misschien gaat dus nog ITG zien als ITG me nou lirieke tracks maakt. So ik is bij ons ik wil zeggen ons is dankbaar, maar wat ik eindelijk wel gezegd bij de laatste jaar bij die public health ceremonie het Rotas de Ripper op stage gezegd as gaan net oor hoe jy dankie sê. Hoe jy dankie vir jou mense sê, die wat jou ondersteun. So, ek weet nie hoe om dankie te sê nie, van 200 subscribers, bedoel 200 mense wat jou video kyk, of net 200 mense wat hulle tyd invest in jou. So, hy is omtrent soveel mense wat ek ken, 200 mense wat ek seker net like in randomly ken in my lewe, met familie ingesluit. So al wat ek weet is die next subscribers nou gaan doen, die next goal wat is voor aim is, maar nou obviously we gaan het stapje voor stapje vat. So ons gaat omtrent 300 is, maar hoe to 300 subs gaat het nou wees. So al wat ek weet is gaat de uphill climb nou wees van ek net 200 mense. So wat de ander 100 mense gaat nou invest, alle tijd invest in ons om 300 subs te maken. So ja, es gaat een fight wees. Ik denk ons gaat nou voor een lang tijdje stilstaan om 200 tot Rijmklits weer inkomen. En ja, zo gaat het weer net aan, zo werken we net samen. En vooral nou wat is ons deals maar nou gesigned met Public Health Entertainment. Gaat dingen, ik denk het gaat decent go, maar ik is net baie dankbaar voor 200 subs. En ik hoop allemaal is safe, allemaal dralen maskers in die public en sanitize, luister maar wat die president sê, gaan maar net aan doet. Dan gaan we weer right, dus ons kan weer een fight dit met ANC, ons kan weer fight dit met die president, ons kan weer politieke fight dit, maar van nou moet ons gewoon net die ding fight wat ons nou min bizar is. So, asay, peace. To go from here, okay. Really, I have no idea. All I know is every time I think I hit my ceiling, I go higher than I've ever fucking been.